Fase 3 is, hoe lyk my lewe nadat ek Jesus ontmoet het? Hoe lyk my lewe nou? En hoe het ek my pad gestap? Paulus, hy skryf die hele stuk daar, en dis die huiswerk wat ek ook vir julle gegee het om dit te gaan lees. In Handelinge 22 vers 21 skryf Paulus, hy sê, toe die Here vir my gesê, jy moet hier vandaan weggaan, want ek wil jou ver wegstuur na die heidene toe. En dis Paulus se storie, in eenvoud. Dis die storie wat hy vertel. Dis die storie, hy getuig van waar hy was, hoe het tot bekering gekom het, en hoe hy toe geleef het daarna, hoe die Here hom verander het. En almal van ons het 'n storie, van voor Christus, by die kruis ingekom, en na Christus. En ek moet weet wat daai storie is. Ek bedoel, as ek sê ek moet weet wat my storie is, jy moet weet wat jou storie is, en dis hoekom het belangrik is om dit neer te skryf. Weet jy wat is belangrik, hoekom het nog goed is om dit neer te skryf? Want jy kan dit baie maklik deel. Jy kan dit baie maklik deel, en een geleentheid skep. Hoorie, nou laatst ek het gepraat oor skep een geleentheid. Weet, hoorie, ek wil graag my storie met jou deel. En hier is dit. Nou, jy moet nie iemand red nie, die Heilige Gees gaan daai werk doen. So, oké. Okay. Jou storie is basies dit. Hoe het my lewe gelyk vooraf? Hoe het ek by Jesus gekom? En hoe lyk my lewe nou? Hoe lyk my lewe nou? Efesiërs 5 vers 8 sê, vroeger was julle die ene duisternis, maar nou in die Here is julle lig. En dis waar ons storie gaan. En dis wat ek wil hê. Ek weet, dis eintlik baie eenvoudig. Dis 'n baie eenvoudige ding, en nou moet jy dit gaan neerskryf en dit uitsit, maar daai eenvoudige storie kan baie verder kom as wat 'n diep teologiese preek van hier af kan kom. Want sien, julle almal wat hier sit, julle wil die woord hoor, maar ons mense aan die buitekant, wat nie nou dadelik teologie wil hoor nie, hulle wil nie allerhande lesse uit die Bybel hoor nie, hulle moet eers hoor, hoe het jy by Jesus gekom? En jy het 'n kragtige storie. So ding is anders. Skryf dit neer in 120 tot 150 woorde.